Hi, baie welkom by ons bespreking vir ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuurder tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 2, God se verbonde met ons vir 7 tot 13 Januarie. Ons geheue teksvers vir hierdie week is in Deuteronomium 28 vers 1 en vers 2. Dit lees: As jy dan goed luister na die stem van die Heere jou God, om sorgvuldig te hou al sy gebooie wat ek jou vandag beveel, dan sal die Heere jou God jou die hoogste stel bo al die nasies van die aarde, en al hierdie seëninge sal oor jou kom en jou inhaal as jy luister na die stem van die Heere jou God, Deuteronomium 28 vers 1 en 2, ek lees weer. As jy dan goed luister na die stem van die Heere jou God, om sorgvuldig te hou al sy gebooie wat ek jou vandag beveel, dan sal die Heere jou God jou die hoogste stel bo al die nasies van die aarde, en al hierdie seëninge sal oor jou kom en jou inhaal, as jy luister na die stem van die Heere jou God, Deuteronomium 28 vers 1 en 2. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie prachtige reën wat daar buite val. En vir 'n nuwe dag en 'n nuwe geleentheid, Heer, om U woord te open en daaruit te leer. O Gees van God, lei ons, leer ons en rig ons. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom ons bespreking vir vandag se les. Ek weet nie of julle kan hoor nie, maar o, dit reën te heerlik daar buite. Ons is vandag by Dinsdag 10 Januarie vereer die Here. En die lesie begin hierso om te praat oor die boek Spreuke, en het sê nogal iets interessants. Die boek Spreuke praat baie oor wat reg en verkeerd is, maar selfs meer as wat die boek Spreuke praat oor wat reg en verkeerd is, praat eintlik meer oor wysheid en dwaasheid, en natuurlijk die voordele van wysheid en die lokvalle van die dwaasheid. Nou vra die les ons om kyk na Spreuke 3 vers 1 tot 10, en hulle vra, watter wonderlike beloftes word hier gegee, en wat beteken eerstelinge van al jou inkomste? Nou kom ons kyk, Spreuke 3 vers 1 tot 10 en het lees. My seun, vergeet my onderwysing nie, en laat jou hart my gebooie bewaar, want dit sal lengte van dae en jare van die lewe en vrede vir jou vermeerder. Laat liefde en trou jou nie verlaat nie. Bind dit om jou hals, skryf dit op die tafels van jou hart. Dan sal jy genade vind en 'n goeie insig in die oë van God en die mense. Vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Wees nie wys in jou eie oë nie. Vrees die Here en wyk af van die kwaad. Dis sal genesing wees vir jou liggaam en verkwikking vir jou gebeente. Vereer die Here uit jou goed en uit die eerstelinge van al jou inkomste. Dan sal jou skure vol word van oorvloed en jou parskuipe oorloop van mos. God vra ons om hom eerste in die hantering van ons besittings te plaas, om sy eienaarskap van alle dinge te herken, as bewys van ons vertroue op hom om aan ons te voorsien. As ons hom eerste plaas, deur die eerste van ons inkomste aan hom toe te vertrou, sal hy dit wat oorbly seën. Om hom eerste te plaas sal toon dat ons in hom glo, op hom vertrou. As ons die Here eerste plaas, sal dit bewys wees dat ons die Here met ons hele hart vertrou en nie op ons eie insigte steun nie. Wat veral belangrik is, omdat daar so dikwels dinge gebeur wat ons nie kan verstaan en wat nie vir ons sin maak nie. Maar daar's niks anderster wat ons so moet aanspoor om op God en sy liefde te vertrou nie, as dit wat by die kruis gebeur het nie. Die offer van die Seun van God nie. Die offer wat vir ons gegee is, die gawes wat vir ons gegee is in Jesus. Nie net ons Skepper, ons ondersteuner nie, maar hy is ook ons Verlosser. Om dan ons eerstelinge vir God te bring wat aan God behoort, is dit te veel gevra. Dit is inderdaad die minste wat ons kan doen. Ons lees uit
Review en Herald 4 Februari 1902 raad oor rentmeesterskap bladsy 81 die volgende: nie alleen eis God die tiende as syne nie, maar hy vertel ons ook hoe dit vir hom afgesonder moet word. Hy sê: vereer die Here uit jou goed en uit die eerstelinge van al jou inkomste. Dit leer ons nie dat ons inkomste op onsself spandeer moet word en ons dan aan God die oorblywende deel moet bring nie, al sou dit nog andersins 'n eerlike tiende wees. Gods deel moet eerste op sy gesit word. God beloof, dan sal jou skure vol word van oorvloed. Maar dit beteken nie, daar gaan 'n uitsluitlike wonderwerk gebeur, jy gaan die volgende oggend opstaan en al jou skure en vaatjies is nou skielik vol nie. Nee, in plaas daarvan is die Bybel vol beginsels van goeie rentmeesterskap, versigtige beplanning, finansiële verantwoordelikheid, waarvan getrouheid in wat God ons roep om te doen, ons eerste en belangrikste verantwoordelikheid moet wees. Ons vraag aan die einde van die dag: maar hoe leer ons gedurende moeilike finansiële tye om op God en in sy beloftes te vertrou, wanneer, terwyl ons poog om getrou te wees, die skure en vaatjies nie vol is nie? En het is waar, dit is nie maklik nie, maar dit is die type geloof waarheen ons moet werk, en ons ook kan sê, soos wat Habakuk 3 vers 17 en 18 sê: alhoewel die vye boom nie sal bloei en aan die wingerdstokke geen vrug sal wees nie, die drag van die olyfboom sal teleerstel en die saailande geen voedsel oplever nie, die klein vee uit die kraal verdwyn en geen beeste in die stalle sal wees nie, nogtans sal ek jubel in die Here, ek sal juig in die God van my heil. Hoe moet ons dit reg kry om dan nog steeds hierdie vertroue in die Here te hê, wanneer daar leeskure is, leestalle is? Wel, deur om die Here te vertrou in die klein goedjies, deur op die Here se belofte staat te maak en te staan in die klein goedjies, en hy sal vir ons openbaar in die groter dinge, soos Daniel se drie vriende, wat gestaan het en gesê het, ons sal nie buig nie. En God se heerlikheid is getoon deur hulle getrouheid, deur hulle geloof in die Here, en die vuur het hulle nie aangeraak nie. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n les waarin ons u groot liefde, u teerheid, u getrouheid kon sien. Here, dit wat u van ons vra is toch nie te veel nie. Die eerstelinge van ons inkomste, ons tiende, Here, waar ons met 90% kan sit wat deur u geseën is, eerder as 100% wat deur u gevervloek is omdat ons van u steel. Help ons, Here, asseblief om te vertrou dat u sal voorsien, soos wat u beloof in u woord, wat ons weet, Here, u kan nie lieg nie. Dankie, Here, vir u getrouheid, in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.